Kom ons sit net so en ons maak ons harte stil voor die Here vir die aanhoor van sy woord. Dis net deur u genade dat ons vanmôre tot hier kon kom en saam met mekaar by mekaar kan wees hier om u woord, saam met u Heilige Gees. Dankie Here dat ons vanmôre kon opstaan en vir mekaar kon sê, laat ons opgaan na die huis van die Here. Dankie Here dat u ons tot hier gebring het. En nou, wanneer ons ons harte voor u oopmaak en vra, Here, wys ons die krag van u woord, wys ons die waarheid van u woord, wys ons die ewigheid van u woord, bid ek Here dat u in elke liewe hart sal werk, dat u elke mens vanmôre sal aanraak. Selfs hulle in ons netwerk, Here, wat nie vanmôre hier is nie, en selfs diegene wat al begin het om na ons kanaal te luister, Here, wat op die sosiale media deel van ons gemeente is, ons bid dat u elkeen vanmôre sal aanraak met 'n spesiale aanraking. En ons sê vir u dankie daarvoor. Seën ons nou, Here, ons is gretig om te hoor. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, verlede week het ons klaargemaak met Jesaja 39 en ons het afgestap van die eerste gedeelte van Jesaja wat gestrek het van hoofstuk 1 tot by hoofstuk 39. Die eerste 39 hoofstukke het ons gesien is vol van die oordeele van God oor die sondige en die ongehoorsame Juda en Israel, en tereg sou God hulle straf en Israel in die noorde sou weggevoer word deur die Assiriërs en het sedertdien opgehou bestaan as 'n volk. In die suide, in Juda en in Jerusalem het God egter vir Jesaja gesê dat die Assiriërs sal Jerusalem nie verower nie. Maar 100 jaar later het die Babyloniërs egter die mense van Jerusalem en Juda weggevoer in wat bekend sou staan as die Babyloniese ballingskap. Die eerste 39 hoofstukke van Jesaja verteenwoordig die Ou Testament, soos ek al so baie gesê het, die oordeele van God oor sy volk, die direkte dissipline wat daarmee gepaard gegaan het ensovoorts. Maar in hoofstukke 40 tot 66 swaai die atmosfeer dramaties om. Alles verander, die toon verander, die boodskap verander, die kontekste verander, die inligting verander. In die plek van swaar oordeel wat ons gesien het in die eerste 39 hoofstukke en die waarskuwings wat ons gesien het, kom daar in die volgende 27 hoofstukke vanaf hoofstuk 40 tot 66 oorweldigende bemoediging, die mooiste en die hoopvolste beloftes. Van die wonderlikste beloftes wat ek persoonlik al oor die jare van God af ontvang het, kom spesifiek uit hierdie tweede gedeelte van Jesaja, vanaf hoofstuk 40 tot 66. Ons vind in hierdie 27 hoofstukke die mooiste beskrywings van die toekoms van God se volk. Ons vind die mooiste beskrywings van die toekoms van ons as die heidene. En ons vind die mooiste beskrywings van die toekoms van die aarde en die natuur. Ons gaan vanmôre net oorsigtelik kyk na hierdie 27 hoofstukke en wat is hier aan die gang, sodat wanneer ons van volgende week af in die detail begin inbeweeg, almal van ons verstaan waaroor ons praat. In hierdie 27 hoofstukke vind ons die mooiste beskrywings en beloftes aangaande ons Here Jesus en sy lyding. Die mooiste beskrywings en beloftes aangaande ons Here Jesus en sy koningskap en die mooiste beskrywings van ons wonderbaarlike verlossing uit sonde. Een van die bekendste voorbeelde is byvoorbeeld Jesaja 53 vers 5 tot 6. Baie bekend. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hoekom? Want ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom.
Hierdie kragtige en kosbare verse vind 'n mens in hierdie tweede helfte van Jesaja, en hierdie is gebeure wat in Jesaja se dag nog ver in die toekoms gelê het, maar God het dit toe reeds aan Jesaja geopenbaar. My uitdaging aan die ateïste staan steeds: bestudeer die beloftes in God se woord net aangaande die Here Jesus en sy koms na hierdie wêreld en hoe hy gesterf het en hoe hy verraai is, en jy kan net die beloftes in hierdie 27 hoofstukke vat en gaan kyk wat het in die Nuwe Testament gebeur, en dan kan jy besluit of God werklik bestaan en of nie. Een opsomming wat ek gevind het, beskryf Jesaja 40 tot 66 baie mooi. Hulle sê, Jesaja 40 tot 66 word dikwels die boek van troos genoem. Dis betekenisvol en vol van beloftes van hoop en herstel. Die klem word geplaas op die soewereiniteit en die uitverkore status van God se volk, sowel as op die koms van die messiaanse diensknegt. Die volgende temas sê hulle kom sterk na vore: hoop en herstel, God se soewereiniteit, die lydende diensknegt, en ek wil net 'n oomblik daar stil staan. Die konsep van 'n lydende diensknegt wat verlossing sal bring en lig vir die nasie sal invoer, is baie sterk in hierdie 27 hoofstukke. En dit word die voorloper van die Nuwe Testamentiese rol van ons Here Jesus as redder en verlosser. Dit word die agtergrond tot die hele Nuwe Testament. Een van my kollegas vertel my hierdie week, toe ons by die predikante byeenkoms was, dat iemand het eendag, evangelis het eendag vir, ek dink dit was 'n boeddhis of iets wat hy besig was om te bereik vir die Here, en hy gee vir hom die Nuwe Testament, en hy sê vir hom, gaan lees hier die Nuwe Testament, en kom terug na my toe, en sê vir my, wat dink jy daarvan? En hy het weggegaan, en 'n geruime tyd besig gewees met die Nuwe Testament, en hy kom terug, en hy sê vir die evangelis, wonderlik, maar ek mis iets. Iets is nie hier nie, daar's iets wat weg is. En hy gaan haal die Ou Testament en hy sê vir hom, gaan lees hierdie en dan kom jy terug na my toe. En 'n geruime tyd het verloop en dit het hom 'n hele rukkie gevat om deur die Ou Testament te kom, en toe kom hy by die evangelis en hy sê, now it makes sense. Nou maak het sin, want ek het nou die Ou Testament en die Nuwe Testament saam gelees, en nou pas die prentjie by mekaar. En dit is wat so belangrik is van spesifiek hierdie gedeelte in Jesaja, is dis 'n geweldige voorloper tot die Nuwe Testament, maar soos ons later sal sien, ook aan dit wat aan die einde van hierdie bedeling sal gebeur. 'n Mens kan duidelik die verskil in toon optel wanneer ons oorbeweeg na hoofstuk 40. In ons Afrikaanse Bybel is die opskrif die trooswoord van God, van die God van Israel. In die King James, comfort for God's people. Ek gee aan hierdie hoofstuk die opskrif comfort and strength for God's people, en Dyk gee aan hierdie hoofstuk die opskrif looking beyond captivities. In hierdie 27 hoofstukke en in die weke en maande wat kom, gaan ons verskillende profesieë sien vir die onmiddellike tyd van daardie dag aan God se mense in Jesaja se tyd, en vir die toekoms aangaande die komende ballingskap, en dan nog verder in die toekoms profesieë aangaande die koms van ons Here Jesus om aan die kruis te sterf, en dan nog verder in die toekoms dinge wat vir selfs ons nog in die toekoms lê, profesieë aangaande die uiteindelike herstel van Israel aan die einde van hierdie bedeling, profesieë aangaande die herstel van die aarde en die natuur, profesieë aangaande die 1000 jaar van vrede, profesieë aangaande die nuwe hemel en die nuwe aarde wat op pad is. Aangaande hierdie dinge sal ons die volgende sien. En ek haal nog 'n bron aan. Hierdie bron sê die klem van hierdie gedeelte val op die oordeel wat sou kom op Babylon. Babylon se val. Jesaja beskryf Babylon as 'n plek van towery en rykdom en trots, en profeteer sy uiteindelike ondergang. Hy profeteer oor die wegvoer van hulle gode, die Babyloniese gode Bel en Nebo, wat weggevoer sou word om die nutteloosheid van die aanbidding van afgode te beklem
beklemtoon. Goddelike ingryping. Jesaja voorspel God se ingryping deur Kores om die Efraatrivier op te droog sodat Babylon verower kan word. Daar is ook woorde van oordeel teenoor Babylon en dan is daar weer woorde van hoop en troos en herstel vir Israel en beloftes van terugkeer uit hulle ballingskap, God se soewereiniteit en dan vind ons die sogenaamde diensknegliedere in hierdie gedeelte. Die diensknegliedere praat van 'n dienskneg wat geregtigheid na die nasie sal bring en vir die mens se sondes sal lei. Ek lees net een voorbeeld van 'n dienskneglied. Jesaja 42 vers 1 tot 4. Sê God, daar is my knegg wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siel 'n welbehae het. Kan julle onthou toe die Here Jesus gedoop is en hy kom op en die Heilige Gees kom neer op hom en daar's 'n stem in die hemel wat sê, hierdie is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Vers 2, hy sal nie skreeu of uitroep of sy stem op die straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek nie. Ek het al so dikwels vir God dankie gesê. Here, dankie dat u die geknakte riet nooit verbreek nie. Die dowwe lamp sal hy nie uitblus nie, met getrouheid sal hy die reg uitbring. Hy sal nie dof brand of geknak word, totdat hy die reg op die aarde gegrond het, en die eilande wag op sy leer, die diensknegliedere. Dan is daar die nuwe Jerusalem, dan is daar God se alwetendheid en soewereiniteit. Die tweede deel van Jesaja in hoofstuk 40 begin met hierdie woorde. En julle wat 'n Bybel oop het kan daar in hoofstuk 40 vers 1 tot 5 saam met my lees. Troos, troos my volk, sê julle God. Spreek na die hart van Jerusalem en roep haar toe dat haar stryd verby is en dat haar skuld betaal is en dat sy uit die Here se hand ontvang dubbel vir haar sondes. Vers 3 sê, 'n stem van een wat roep, berei in die woestyn die weg van die Here. Maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir ons God. Elke dal moet opgevul en elke berg en heuwel klein gemaak word en die buit moet in gelyke en die rotsagtige plekke en die bult moet 'n gelykte en die rotsagtige plekke 'n laagte word en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees tesame sal dit sien want die mond van die Here het dit gespreek. En dan open Johannes die Doper die Nuwe Testament in Johannes 1 vers 22 met hierdie selfde woorde. Toe sê hulle vir hom, wie is u dat ons u kan antwoord gee aan die wat ons gestuur het? Wat sê u van u self? En hy antwoord, ek is die stem van een wat roep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos Jesaja die profeet gesê het. Hoofstuk 40, Johannes 1, selfe bladsy. Jesaja beweeg dan na hoofstuk 40 en hy vertel van hierdie dienskneg van die Here wat deur die Heilige Gees gesalf is. Hierdie dienskneg sterf dan vir die mens en word opgewek uit die dood, sê Jesaja. En dit is presies wat in die Nuwe Testament sou gebeur. En Jesaja beweeg dan aan om te verklaar dat ons sy getuies sal wees tot aan die eindes van die aarde. En hy sluit af met God wat sê dat hy alles sal nuut maak en die beloftes van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Presies wat in die Nuwe Testament gebeur, Openbaring sluit af op dieselfde manier. Vriende, dit is eenvoudig menslik onmoontlik dat 'n profeet 500-600 jaar voordat Christus gebore sou word, al hierdie goed sou weet as God dit nie aan hom geopenbaar het nie. Daar is geen manier waarop 'n mens hierdie so akkuraat sou kon voorspel het nie. Daarom bly die woord van God my verwonder, en hoe ouer ek word, en hoe meer ek dit lees, en hoe meer ek dit bestudeer, hoe meer besef ek dat dit 'n heilige en goddelike kosbare boek is. Op sosiale media sien ons dikwels hoe mense die woord van God afmaak as, ag nee, wat dis net nog 'n boek, of ag nee, wat dis nie betroubaar nie. Die Bybel weerspreek homself, maar dis omdat hulle die woord van God nie bestudeer nie. Dis omdat hulle die woord van God nie omhels nie. Dis omdat hulle die woord van God nie lief het nie. Hulle ken nie die woord van God nie en hulle ken nie die God van hierdie woord nie. As mense net die moeite sou doen om net met Jesaja, vriende, vergeet die res van God se woord vir eers. As jy jou net met Jesaja bemoei, as jy net 'n duidelike, deeglike studie maak van Jesaja, sal dit jou lewe verander.
As mense net met hierdie woord besig raak, sal dit hulle harte omkeer, en dit sal hulle voorstel aan die wonderlikste persoon in die heelal. Maar helaas, mense verkies die genot van sonde, en vind fout met die heilige en heerlike woord van God, en daarom sal hierdie woord nooit vir hulle sin maak nie. Maar vir my, en vir jou, en vir elke bloedgewaste kruisdraer, is dit die lewende woorde van die lewende God, en ek glo elke woord wat hierin staan. Kyk net om jou, en jy sal sien hoe dat die profeseë van hierdie boek nou tans besig is om in vervulling te gaan. Ek wil weer sê wat ek al van tevore gesê het, as daar jong mense is wat na hierdie boodskap gaan luister, gee asseblief aandag. As daar een ding is wat die Satan sal wil regkry in jou lewe, is dit om jou weg te hou van hierdie boek af. Om hierdie woord af te maak as nikszeggend en irrelevant in jou lewe, is een van sy hoofdoelwitte. Om jou aandag op ander plekke te kry, en weg van God en sy woord, en hy sal enigiets gebruik om dit te doen. Jou vriende, rekenaarspeletjies, musiek, ander se opinie, enigiets. Net so dat hy jou aandag kan wegkry van God se woord. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, as 'n jong mens, moenie jou laat mislei nie. Die lewe is kort, en die ewigheid is lank. Verder in hierdie hoofstuk lees ons vers 6 tot 8, 'n stem sê roep, en hy vra, wat moet ek roep? En hy sê, alle vlees is gras, en sy aanvalligheid soos 'n blom van die veld. Die gras verdor, die blom verwelk, en as die asem van die Here daarin blaas, voorwaar die volk is gras. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand tot in ewigheid. Die lewe is bitter kort, en die ewigheid is ongelooflik lank. Moenie die woord van die Here geringskat nie. Nou in hierdie week toe ons daar was, toe vertel hulle ons van 2 jongmans, wat daar by een van die lodges gekuier het die aand, en daar's 'n drinkplek, en hulle daar weggejaag, ek weet nou nie hoe laat in die nag nie, en beheer oor die voertuig verloor, en die voertuig het met hulle gerol, so iets soos 8 keer, en die een jong man, jonk, 31, is so in die bosse ingeslinger, dat hulle hom die volgende dag met kettingsaad daar moes uitsny. Dood, lankal dood. Jy en ek is soos gras, soos 'n blom wat gou verwelk, en gou sal jou aardse lewe verby wees, en hierdie woord, en die waarheid wat in hierdie woord is, sal vir ewig bly staan. En as jy hierdie woord van God verag, doen jy dit tot jou eie vernietiging, en dit is presies die plan van die vyand van God, hy wil jou beroof. Die wonderbaarlikheid van hierdie 27 hoofstukke gaan voort. Hoofstuk 40 tot 66, 27 hoofstukke, deel weer op in 3 gedeeltes van 9 hoofstukke elk. 9, 9, 9. Die eerste 9 hoofstukke vanaf hoofstuk 40 tot 48 is God wat sy mense troos. Hoofstuk 49 tot 57, die middelste 9 hoofstukke, handel oor die nederige diensknegt wat sou sterf vir die mens. Die laaste 9 hoofstukke, 58 tot 66, handel oor die heerlikheid wat op pad is. Die heerlikheid wat wag op elke persoon wat God vertrou. Maar het word vir my nog wonderliker. In die middel van hierdie middelste gedeelte, wat handel oor die diensknegt van die Here, presies in die middel, die middelste vers van daardie 9 hoofstukke, is Jesaja 53 vers 5, wat ons reeds gelees het. En hierdie hoofstuk sê, hierdie vers sê, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. In die middel van hierdie 27 hoofstukke, presies in die middel, sit Jesaja 53 vers 5. En dit is die kern van die hele Nuwe Testament.
In die Nuwe Testament lees ons presies hoe hierdie dinge gebeur het. Markus 15 vers 15 sê, en omdat Pilatus aan die skare hulle sin wou gee, het hy Barnabas vir hulle losgelaat, en hy het Jesus laat geesel, en hom oorgelewer om gekruisig te word. Vriende, daar is die verbrysel gedeelte. Hulle het hom pap geslaan. Matteus 27 vers 35, nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel, deur die lot te werp, so dit vervul sou word, wat deur die profeet gespreek is, hulle het my klere onder mekaar verdeel, en oor my gewaad die lot gewerp. Hulle het sy gewrigte en sy enkels deurboor, om hom aan die kruis vast te kry. En dan Johannes 19 vers 34 wat sê, maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek, en dadelik het daar bloed en water uitgekom, want hierdie dinge het gebeur, sê vers 36, sodat die skrif vervul sou word, geen been van hom sal gebreek word nie, en weer sê 'n ander skrif, hulle sal sien in wie hulle gesteek het. Hy's verbrysel en deurboor. Jesaja het dit gesien, hy het gesien dat dit kom, en dis presies wat in die Nuwe Testament gebeur. Dit is die ewige vinger van God, die outeur van ons verlossing, die Here van die hemel, wat eeue voor dit gebeur het, vir ons gesê het, presies hoe hy sou sterf vir ons. En die sentrale vers van die tweede gedeelte van Jesaja is die sentrale tema van die hele Nuwe Testament, geskryf eeue voor dit gebeur het, en tog goddelik akkuraat. Ek sê weer, as jy die woord van God verag, doen jy dit ten koste van jou lewe. Baie gedeeltes van hierdie tweede gedeelte is baie bekend. Byvoorbeeld Jesaja 40 vers 31, almal ken dit, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag, hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Hoofstuk 61, hierdie baie bekende woorde, vers 1, dit wat die Here Jesus sy prediking in Nasaret geopen het mee, die gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes vrylating uit te roep, en vir die geboeides opening van die gevangenes. Beide ons Here Jesus, sowel as Paulus, quoteer meer uit Jesaja as enige ander profesie in die Ou Testament. Ek sê weer, as jy werklik die woord van God wil verstaan, moet jy Jesaja leer ken en verstaan. As jy die Nuwe Testament wil verstaan, moet jy hierdie 27 hoofstukke lees en bestudeer en in jou hart bære, veral hierdie tweede gedeelte. Die deurgaan van hierdie 27 hoofstukke, die bære in jou hart van hierdie 27 hoofstukke, is baie belangrik vir elke bloedgewaste kind van die Here. Hoekom? Jesaja se naam beteken God red. En hy word genoem die evangelis van die Ou Testament. Hy is die een wat die goeie nuus van die evangelie gebring het in die Ou Testament. Hy is die een wat geprofeteer het dat daar verlossing en vergifnis van sonde sou kom. Hy het geprofeteer dat daar genesing en heling sou kom. Hy was die draer van die goeie nuus in die Ou Testament. Hy was die een wat die konsep van vernuwing in die Ou Testament voorgestel het. 'n nuwe aarde, 'n nuwe hemel, 'n nuwe Jerusalem, nuwe lewe. Jesaja het dit geprofeteer. Hy het 2 seuns gehad, ek doen net oorsigtelik vanmôre. Die van julle wat die eerste boodskap van die eerste gedeelte van Jesaja gehoor het, sal hierdie onthou, 2 seuns gehad. Die eerste een se naam was Maher Shalal Hashbash. Dit beteken haste the booty, speed the spoil, en dit verwys na die vernietiging en stroping van Jerusalem wat op pad was, die Babyloniese inval en die ballingskap. Die hele eerste 39 hoofstukke bou op tot by hierdie punt. Die naam van sy tweede seun was Shear-Jashub, en dit beteken 'n oorblyfsel sal terugkeer, en dit word die begin van die tweede gedeelte van Jesaja se profesie, hierdie 27 hoofstukke, die terugkeer, die herstel, God se genade oor sy volk. God troos sy volk. Maar waarom? Jy sal vir my op hierdie punt sê, maar Andries, dankie vir al die inligting, maar hoekom? Hoekom is dit nou belangrik? Waarom doen God al hierdie moeite met sy mense? Waarom sê hy, alhoewel Israel weggevoer sal word deur die Assiriërs, sal ek
in Jerusalem 'n stomp laat oorbly vir Isaai? Waarom sal God die nageslag van Dawid op die troon hou? Waarom sou God alles in stand hou? Waarom was hy so geduldig met die mense van Juda, wat hardkoppige en hoogmoedige sondaars was? Waarom het hy hulle so lank verdra? Waarom het hy hulle gestraf, maar hulle weer teruggebring en hulle weer herstel? Waarom? Want God het aan my en aan jou gedink. God het baie verder gesien en beplan as net sy volk. Hy het gedink aan elke ander mens op aarde. Want hy het sy lydende diensknegt gestuur, sy eie seun, sodat ook die nasies ingesluit kon word by sy groot liefde, sodat ook ek en jy as heidene kon aansit by sy tafel. Hierdie nederige diensknegt waarvan hoofstuk 40 tot 66, hierdie 27 hoofstukke praat, sou sterf, nie net vir God se volk nie, maar vir alle mense. Wanneer ons dus Jesaja 55 vers 1 tot 3 en dan vers 6 tot 7 lees, was dit 'n uitnodiging aan almal, nie net aan God se mense. Kom ons lees daai paar verse saam. Almal wat dors het, kom na die water. Wie geen geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie, en julle arbei vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my en eet die goeie, en laat julle siel om in vettigheid verlustig. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. Nie net aan my mense nie, aan almal, sê God. En dan vers 6 en 7. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes. Laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot onsse God, want hy vergeef menigvuldiglik. Jesaja 55 was nie net geskryf van God se volk nie. Dit was geskryf van elke mens wat sou gebore word. Terwyl ek besig was met die voorbereiding van hierdie oorsig, besef ek, Andries, iewers in Jesaja tussen al hierdie beloftes en profesieë was ook my naam en my gesig in God se gedagtes gewees. En joune. Luister net na Petrus in die Nuwe Testament. 1 Petrus 1 vers 10 tot 12. Hy sê aangaande hierdie saligheid, onthou dis nou na Christus gesterf het en opgevaar het, so is nou Nuwe Testament, aangaande hierdie saligheid, het die profete wat geprofeteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. Dis ons, die heidene. En hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die gees van Christus wat in hulle was gewys het, toe hy vooruitgetuig het van die lyde wat oor Christus sou kom en die heerlikheid daarna. Aan hulle is geopenbaar dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is deur die wat die evangelie aan julle verkondig het, in die Heilige Gees wat van die hemel gestuur is, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Vanaf vers 18 skryf Petrus, omdat julle weet
dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus soos van 'n lam sonder gebrek en vlekloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode opgewek en hom heerlikheid gegee het, sodat julle geloof en hoop op God kan wees. Voor die grondlegging van die wêreld het God geweet dat sy seun sou sterwe. Ek het dit al vir julle gesê, die sondeval in die tuin van Eden was nie vir God 'n verrassing. En voor die grondlegging van die wêreld het hy geweet, nie deur uitverkiesing, ek kies jou en ek kies jou en ek kies jou nie, nee. Maar hy het geweet, wie sou vir hom kies. Daarom dat ek sê, terwyl Jesaja besig was om hierdie profeseë neer te skryf, iewers in daardie profeseë en tussen al daardie bladsye, het God ook jou en my gesig gesien, en almal wat vir hom sou kies. Hoekom? Want God is op pad na die wat wil, net die wat wil, na 'n nuwe skepping, 'n oorbegin, 'n reset, 'n wonderlike, fantastiese tweede kans vir die mens. Jesaja 65 vers 17, want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, en aan die vorige dinge sal nie gedink word, en hulle sal in die hart nie opkom nie. Maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep, want kyk, ek skep Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees. En ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk, en daarin sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie. Daarvandaan sal nie meer kom 'n suigeling van 'n paar dae of 'n grysaard wat sy dae nie vol uitlewe nie, want 'n seun sal sterwe 100 jaar oud en wie sondig sal 100 jaar oud deur die vloek getref word, en hulle sal huise bou en bewoon en wingerde plant en die vrug daarvan eet, en hulle sal nie bou, verskoon my, dat 'n ander dit bewoon nie, en hulle sal nie plant dat 'n ander dit eet nie, want die dae van my volk sal wees soos die dae van die bome, en my uitverkorenes sal die werk van hulle hande self geniet. Hulle sal hulle nie te vergeefs vermoei, of baar verskielike ondergang nie, want hulle is 'n geslag van die wat deur die Here geseën is, en hulle nakomelinge is by hulle. En voordat hulle roep, sal ek antwoord, en terwyl hulle nog spreek, verhoor ek, die wolf en die lam sal saamwy, en die leeu sal strooi eet soos 'n bees, en die stof sal die voedsel van die slang wees, en hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie, sê die Here. Is waarna toe God op pad is met elke persoon wat ja sê vir sy uitnodiging in Jesaja 55. Kom, almal wat dors het, kom. Vriende, ek verstom my so dat ons in hierdie wêreld ons so afsluit vir geld en vir rykdom en sukses en voorspoed, en ons is deurboor met die vloek, nee. Ek sê kort vir die ouens daar by die plaas is, saam met wie ek nou baie tyd spandeer, Andre hulle en SP hulle, en daai hele klomp mense wat ek daar leer ken het, sê ek onthou net, so hulle sê, ja, maar dit het nou weer gebeur, en daar's nou kommando-wurms, en is nou die en is daai, en sê ek, onthou net, julle boer onder die vloek. Ons almal leef onder die vloek. Dis waarom bande bars en goed breek en goed gesteel word en mense ons in die rug steek en daar flops is. Maar God sê, ek gaan alles net maak. En aan die vorige dinge sal nie eens meer gedink word nie. In hierdie tweede helfte van Jesaja, in hierdie 27 hoofstukke, gaan ons sien, nommer 1, dit is die moeite werd om God te vertrou. Dis die eerste ding wat ons duidelik gaan sien. Die tweede ding wat ons ook duidelik gaan sien is, dit is dwaas om teen God te rebelleer.
Die laaste 3 verse van Jesaja sluit hierdie waarheid so mooi in. Jesaja 66 vers 22 en 23 lees as volg: Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Pragtige beloftes vir die wat hom vertrou. Pragtige beloftes vir die wat hom glo. Pragtige beloftes vir die wat hom volg. Maar dan volg vers 24. Die heel laaste vers van hierdie profesie. En hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my opgestaan het. Want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur nie uitgeblus word nie. En hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. 'n verskriklike laaste belofte aan almal wat hom sou verag, aan almal wat hom verwerp, aan hulle wie nie glo dat hy 'n beloner is van die wat hom soek nie, aan hulle wat nie wil afstand doen van die ongeregtigheid van sonde nie. Die tweede deel van Jesaja, soos die eerste deel, moet baie ernstig opgeneem word. Deur almal wat God liefhet, deur almal wat die Here Jesus meer en meer wil leer ken en liefkry, deur almal wat wil weet wat 'n wonderlike toekoms daar wag vir God se mense, almal wat wil weet wat 'n wonderlike toekoms God vir jou en vir my beplan. Mag die Here ons ryklik seën, soos wat ons deur hierdie deel van sy woord sal beweeg, as die Here wil, in die weke en die maande wat voor ons lê. En soos ons altyd in die sonnaskool moes hoor, as jy wil weet wat volgende gebeur, kom volgende week. Mag die Here ons ryklik seën. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weet dat hierdie woorde wat duisende jare gelede gespreek is die geïnspireerde woord van God. Wanneer ons deur hierdie laaste gedeelte van Jesaja beweeg, Here, in die weke en maande wat kom, wil ek bid dat U die harte van U kinders sal oopsluit vir wie U is en wat U beplan. Ek wil bid, Here, dat U mense sal roep en nader trek. Ek wil bid, Here, dat wanneer mense na hierdie boodskappe sal luister op die kanaal, dat U in hulle harte sal opwek, 'n begeerte om U beter te leer ken, 'n berou oor sonde, dat hulle U sal aanroep, Here, want dat U in hulle sal skep 'n bewussyn van wat is werklik op pad. Wat beplan U vir die mens? En dat hulle uit sal roep, Here, ek wil dit nie mis nie. Ek wil die uitnodiging van Jesaja 55 aangryp, hoe almal wat dors het kom. Almal wat moeg is om onder hierdie vloek te werk en te woel en alles wat hierdie wêreld vir ons bied, Here, wat niks is nie. En Here, mense, en dit maak mense moeg en brand mense uit en put mense uit. Here, hulle wat werklik dors is. Ek bid dat U hulle sal trek in hierdie maande wat voor ons lê. Seën U woord, Here. Dankie dat U woord sal vir ewig bestaan. Seën ons nou in Jesus se naam. Amen.